Goeiedag en welkom terug. Vandaag kyk ons na verskillende methodes om te vermenigvuldig. Eerstens, wat ons kan doen, is ons kan die getalle afrond om een skatting te kry of min of meer een antwoord van wat ons werklike antwoord behoort te wees. Soos bijvoorbeeld, as ons hier kyk, het ek 349 maal 48 afgerond na 350 maal 50. En dit sal vir my 17.500 gee. Onthou, dit is nie my werklike antwoord nie, maar slegs 'n raming of 'n skatting van wat my antwoord behoort te wees. En dan kan ons ook die verspreidingseienoom gebruik van vermenigvuldiging. Onthou, die volgorde waarin ons vermenigvuldig maak nie saak nie, ons antwoord sal dieselfde wees. Soos bijvoorbeeld 5 maal 10 is 50, maar 10 maal 5 is ook 50. So ek het my kleiner getal gevat en hom opgebreek en dit sê 40 plus 8 is 48 en dis wat daardie getal gekry het. So dan gaan ek sê 349 maal 40 plus my 349 maal 8. Ek het my twee antwoorde gekry en dit by mekaar getal en dit sal vir my 16.752 gee. Maar nou kan ek nie my 8-maal tafel so goed onthou nie, so ek denk nou aan 'n ander methode, hoe kan ek 48 kry? Ek kan ook sê, dit is 50 minus 2. So dan gaan hierdie teken verander na 'n minus toe, omdat ek 2 geminus het van 50 af om 48 te kry. So 349 maal 50 geef my 17.450 minus dan 698. En weer eens is my antwoord 16.752. En soos julle kan sien, dit is redelik naby aan ons skatting. 'N ander metode wat ons gebruik, is om ons getal in faktore op te deel. Nou onthou julle wat is faktore? Dit is getalle wat in 'n ander getal kan indeel sonder 'n res. En 8 is 'n faktor van 48 en so ook is 6, want 8 maal 6 gee vir my 48. Nou 8 het ook faktore van 4 maal 2 en 6 het faktore van 3 maal 2. My 2 het dan ook nog faktore van 2 maal 2. En daar is dan al my faktore, my priemfaktore, 2 maal 2, wat vir my 4 gee, maal 2, wat vir my 8 gee, maal 2 en maal 3, wat my oorspronklike 6 gee. So kom ons begin. 349 maal 2 geef my 698. Ek vat daardie 2 weg, ek maal dit met die volgende 2, wat vir my 1396 sal gee, daardie 2 val dan weg, ek maal met my volgende 2, wat vir my 2798 sal gee, ek maal met my laaste 2, 5584, en ek maal met my 3. En soos julle kan sien, weer eens is my antwoord 16.752. Nog 'n metode om te gebruik is die uitgebreide kolom metode. Daar vat ek elke getal van my boonste getal en vermenigvuldig dit met 8. En daarna vat ek elke getal bo en vermenigvuldig dit met my 4. Of as dit ander getalle is, vermenigvuldig jy met jou 1 se plekwaarde en dan met jou 10 se plekwaarde. So 9 maal 8 is 72. 9 maal 4, 8 maal 40, jammer. Onthou, die 4 is nie 4 nie, dit is 40, want dit staan in my 10 se plekwaarde. En dit geef my 320. En dan weer eens, die 3 is nie 3 nie, dit is eintlik 'n 300 maal 8 geef my 2400. Nou gaan ek met my 40 begin maal. Onthou, dit is in die 10 se plek, so dit is 40. 40 maal 9 is 360, 40 maal 40 is 1600 en 300 maal 40 is 12.000. En dan kan ek al hierdie antwoorde by mekaar tel
En soos julle kan sien, het ek weer 16,752. Dan het ons ons kolommetode. En ons kolommetode is eintlik net 'n ander manier om ons uitgebreide eienskappe van vermenigvuldiging te skryf, omdat ek 349 met 8 vermenigvuldig het, kyk daar is hy, en dan 349 met 40 vermenigvuldig het, daar is hy. Ons sê jy kan sien, nou het ek met die ene eers vermenigvuldig en dan met die tiende. Baie belangrik hierso is om te onthou hoe om oor te dra. 9 maal 8 is 72. Ek skryf my 2 omdat die kleinste eenheid is en ek dra 7 oor. 4 maal 8 is 32 plus die 7 is 39. Ek dra my 3 oor. 3 maal 8 is 24 plus my 3 en dit is 27. Ek skryf dan 27 daar op 'n 2 en 'n 7 omdat dit die laaste getal van my boonste getal is. Dan, baie belangrik, moet ek 'n 0 skryf voordat ek enigiets verder doen. En nou met my 10 gaan vermenigvuldig. Nou begin ek. 9 maal 4 is 36. Ek dra my 3 oor. 4 maal 4 is 16 plus die 3 is 19. Ek dra my 1 oor. 3 maal 4 is 12 plus die 1 is 13. Ook baie belangrik om te onthou, ons maal eers en dan plus ons by wat ons oorgedra het. En dan as ons dit plus, het ons weer 16,752. Hierso sal ek dalk aanbeveel dat jy 'n kleurpotlood gebruik wanneer om oor te dra of wanneer jy met die 8 vermenigvuldig en 'n ander kleurpotlood wanneer jy met die 4 vermenigvuldig. Dit help net dat jy nie die mekaar raak met wat moet jy bytel op die einde nie. So, kom ons kyk gou weer. Ons het gekyk na die afronding om te skat. Onthou, dit is net om vir ons min of meer 'n antwoord te gee. Dan het ons verspreidingseiendom gebruik, waar ons die getal opgebreek het deur twee getalle bymekaar te tel of twee getalle van mekaar af te trek. Dan het ons ons faktore gebruik. Ons het ons uitgebreide kolom gebruik en ons kolommetode. Nou, jy mag enige van hierdie metodes gebruik, tensy jou vraestel, jou toets of jou taak of jou eksamen vraestel spesifiek sê gebruik hierdie metode. As dit nie 'n spesifieke metode vereis nie, mag jy enige een gebruik en jy sal nie gepenaliseer word nie. Teken, jy gaan nie punte verloor nie. Sterkte, ek hoop dit help en jy bly veilig.